Due to the fact the police are not trained properly, they carry the law into their own hands without really finding out what is happening. Hulle het heeltemal te veel gestaak. Hulle moes iets begin doen. Daai was nou 'n bietjie erg, maar ja, Wat is nie erg in die land nie? Ik denk dat kan goed geworden als er net meer aandacht gegeven aan de vereisten van alle kanten. Ja, nee, ik denk basis dat, ik weet niet precies wat gebeurd is, maar dat 30 mensen wat dood is excessief, wat ook al die omstandigheden was. Daar moest zeker een betere manier geweest om dit te ontlopen, dus de situatie te ontlopen als om los te branden en 30 mensen zijn levens te doen. Ik denk die Indies is ook te blameer vir wat gebeur het, dat hulle so opgetree het, dat die verskille dat kan hanteer het in 'n beter manier. Mensen wat zo op die politie schiet en zo gaan ik denk dat is ook verkeerd. En de politie daar behoort ook te beschermen. En als je op de politie schiet, de politie heeft recht om terug te schieten op hulle. Dat is niet verder. ek het hulle moet al strenger reëls hê met die staking en shit. Wanneer mense op slag mag staak. Daar's twee kante aan elke storie. Ek bedoel, soos daar was baie mense teen 'n paar polisiemanne. Hulle het 'n reg, 'n menslike reg om hulle self te verdedig teen so baie mense wat uit die hand uit geraak het. En maar hulle het ander maniere ook van crowd dispersion. They should not lose the guns. They should do something else, not killing people. Because what about the families of those men died there? In my opinion, it's very wrong. Ja, dat lyk asof dat is met die apartheid tyd wat wanneer hierdie swartes opgestaan het in KwaZulu-Natal, die Zulus en die Xhosas ook verskille gehad het en daar is ook baie lewens wat ook baie lewens was vereis daar so en dit bring amper soos of dat weer teruggaan na daardie tyd.